Goeienaand gemeente. Baie welkom by ons tweede Pinkster erediens waar ons bietjie stil staan en nog steeds gesels oor die Pinkster feesviering en die impak van die uitstorting van die Heilige Gees op ons as individue se lewens, maar ook op ons as gemeente saam se lewens. Ons kyk 'n bietjie na die boek Efesiërs en lees daaruit. So vanaand gaan ons 'n bietjie verder en lees ons die tweede gedeelte wat bekend staan as Paulus se gebed. Nou ek is saam met julle opgewonde om weer hieroor na te dink en lig ek my hande saam met julle op in lofprysing tot die Here en bid ek saam met jou gebede wat God behaag en verkondig ek saam met jou Hosanna, Hosanna in die hoogste hemele, die koning, ons redder, lewe. En hy is magtig om meer te doen as wat ons ooit kon droom of dink. Mag die Here ons God by ons wees, soos hy by ons voorvaders was. Mag hy ons nooit verlaat of laat vaar nie. Mag hy ons gewillig maak om altyd volgens sy wil te leef en ons te hou aan sy gebooie, sy voorskrifte en sy bepalings wat hy ons voorvaders opgelê het. Mag julle met volle oorgawe voor die Here ons God leef, volgens sy voorskrifte en julle hou aan sy gebooie, soos dit vandag is. Genade en vrede vir julle. Amen. Gemeente, ons luister dan nou saam na 'n liedjie, 'n bedieningslied en weer eens nooi ek jou uit as jy graag wil saam sing, as jy baie welkom. Dankie. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Geseend is U, o God, die koning van die heelal. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teenstanders, die vyande en wraakgieriges tot sweye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre, waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan, dat U aan hom dink, die mensekind dat U na hom omsien? U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van die hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles. Selfs die diere in die veld, die voëls in die lug en die visse in die see wat die oseane deurkruis. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Amen. Gemeente, ons lees dan nou saam, soos ek sê, uit Efesiërs uit en as jy welkom om saam met my te blaai in jou Bybel na Efesiërs hoofstuk 1, dan lees ons vanaf vers 15 tot 22. In my Bybel is dit op bladsy 252. So blaai gerus daarna. Goed, Efesiërs hoofstuk 1
vanaf vers 15 tot 22, Paulus se gebed. Daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader, aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid gee en om so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis, wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige uitwerking van sy mag, wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, en wat daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. Ons lees dan net tot sover. Nou gemeente, ons het gehoor gisteraand dat Paulus 'n baie mooi poëtiese stuk aan mekaar gesit het, een sin, waarmee hy Efesiërs begin het. En hierdie een sin gaan oor 'n totale oorgawe van lofprysing aan die Here, wie God is en wat God kom doen het. En so het ek vir julle gesê, dit is om vir die Here te sê dankie vir en dan al die redes te lys vir hoekom Paulus hom eer betoon en vir hom dankie sê en vir hom loof en prys vir wie hy is. Nou, ons tweede gedeelte van vanaand is absolute gebed wat uitloop uit hierdie lofprysing uit. En het ons geleer gisteraand dat ons dit noem die Berakah-gebede. Nou, die Berakah-gebede was, soos ek sê, baie spesifieke danksegingsgebede wat hulle op spesifieke plekke in die liturgie in die sinagoges gesing het. En dit voel vir my so asof die Here hierdie gebruik van 'n Berakah-gebed, want 'n Berakah-gebed is om byvoorbeeld voor 'n klomp mense te sit en sê nou maar die oomblik wat jy dankbaarheid ervaar vir wat ook al. Kom ons sê, jy sit nou op 'n Sondagmiddag en eet saam met jou familie en almal gesels en almal is besig rondom jou en vir 'n oomblik ervaar jy vrede. En dit is om in daai oomblik te sê, wow! Here, dankie vir hierdie vrede en almal rondom jou sê, amen! So dit is so 'n tipe gebed. Dit word gesê dat Jode is aangesê om plus minus 100 sulke gebede 'n dag te bid. So dis waaroor dit gegaan het, is om te sê, die Here is goed, amen! Die Here is getrou, amen! Die Here is hier, amen! En dis absoluut hierdie gebed wat Paulus beleef. Hy wil mense attent maak op wat God doen, wie hy is en wat hy vir jou persoonlik kom doen, nie net vir Paulus nie. En die hoop is dat ons ook in ooreenstemming en lofprysing vir hierdie Pinksterfees sal sê, amen Paulus, amen. So asof ons vergeet het om hierdie tipe gebede te bid, hierdie kort skiet gebede van dankbaarheid, om het net te waardeer, dit wat die Here vir ons mee seën en vir ons gee. So dit is so asof die Here dit weer kom uithaal uit die sand van tyd uit, en dit met sy genade kom skoonwryf en sê, ek het vir jou gereedskapstuk vir daai emosies en gevoelens wat jy soms ervaar, waarvoor jy graag wil dankie sê. En dit is 'n gebed wat die Here soos 'n pyl in ons koker indruk, vir dae wanneer ons nie so dankbaar voel nie, of wanneer dit moeilik gaan, dan onthou ons al hierdie klein skiet gebedjies wat ons gehad het en gesê, Here, dit gaan moeilik, maar dit is goed. Here, ons is dalk moeg, maar ons is nie afgemat nie. Net 2 Korintiërs. Here, ons is dalk moedeloos, maar ons is nie sonder hoop nie. Ek dink dit is wat die Berakah-gebede doen. Dit versterk en bemoedig gelowiges en dit dra ons. En dis wat Paulus se gebed hier wil doen. Hierdie Berakah-gebede begin altyd dieselfde. Baruch ata Adonai Eloheinu Melech ha-olam. Geseend is u, o God, die koning van die heelal. En die funksie, soos ek sê, van hierdie gebed was net om God te erken as die bron van alle seën en om ons te herinner aan wie hy is en ook wat hy verskoon tog
en ook wat hy vir ons kom doen het. Want ons is geneig om in hierdie wêreld so vinnig te leef, om te vergeet die realiteit waarin ons leef. Soos ons gisteraand gehoor het met die eerste Pinksterviering, is dit gaan juist daaroor om na ons realiteit te kyk deur die lens van Christus Jesus, wat vir ons die vervulling van God se beloftes gebring het. En ons leef daardie beloftes nou in hierdie wêreld vandag deur die Heilige Gees wat in ons woon. So ons vergeet dit. En dit is waaraan hierdie Paulus ons wil herinner, is ons moet besef hierdie geskenk van die Heilige Gees. Wat beteken dit vir my individueel en wat beteken dit vir ons as 'n gemeente saam? Nou Paulus bid juis vir ons in hierdie gedeelte en sê, Here, ek bid dat U hulle oë, hulle geestesoë sal verhelder, sodat ons kan sien wat eintlik rondom ons aangaan, sodat ons 'n groter prentjie kan raak sien, dat ons God se hand kan raak sien en nie net ons realiteit vir dit wat ons dink dit is, die gevallendheid, die moeilikheid, die opdraande nie, maar vir dit wat dit eintlik is, vir dit wat die Gees bestem het, dit moet wees. Ons sal dan weet, wanneer ons geestesoë verhelder word, dat Christus het uit die dood opgestaan en dit het al die beloftes van herstel van God bewerkstellig en tot vervulling gebring. Ons lewe nie meer 'n tydelike aardse lewe nie, al is ons liggame tydelik, lewe ons nie meer so 'n lewe nie. Ons lewe 'n lewe van absolute hemelse proporsies. Die realiteit is nou dat God 'n einde gebring het. Dit het reeds gebeur, hy het 'n einde gebring aan gevallendheid, aan tragedie, maar ook vernaam aan vyandigheid en verdeling. En die Gees is die waarborg daarvan. Ons is God se nuwe volk en ons almal het vrye toegang tot God en hierdie identiteit as sy kinders en sy onuitspreeklike rykdomme. Hy seën ons sodat ons tot seën vir ander mense kan wees. Ons is deel van God se aardse huishouding. Nou hierdie weet ons is 'n metafoor wat Paulus gebruik. Is ons almal as die liggaam van Christus is soos 'n huis en die hoeksteen van hierdie huis is Jesus Christus. En hier binne groei God se volk en hy maak so in ons sy tempel, sy woonplek, sodat alle aardsighede kan begin wegval. Nou hierdie gebed van Paulus wat hy vir gelowiges bid is so mooi. Dit herinner aan die gebed van wat Jesus gebid het in Johannes 17. Herinner ons baie graag aan die gebed wat Jesus gebid het in Johannes 17 vir die gelowiges voordat hy hemel toe opgevaar het. Ons weet hierdie gebed het Jesus gebid in die tuin van Getsemane voordat hy uitgelewer is. En in hierdie gebed het Jesus juis gevra, Here, ek bid vir hulle. Ek bid vir hulle wat agterbly. Nie dat jy hulle moet wegvat nie. Ek bid net dat hulle een mag wees in ons, soos wat ons een is. Dat God se liefde in ons sal wees. Dat Jesus altyd naby ons mag bly. Dat God ons sal bewaar en beskerm in sy naam en ons nooit verlore sal laat gaan nie. Maar veral, dat God se blydskap in al sy volheid in ons mag wees. En so ook sy woord. Dat ons die krag sal hê om aan hom toegewy te wees in die waarheid, sodat ons soos Christus gestuur was, ook na die res van die wêreld gestuur toe kan wees, om dit met hulle te deel. Christus bid daarom nie net vir ons nie, maar vir elke mens wat tot geloof kom deur ons. En dan sê hy vir die Here, dit is sodat die liefde van Christus binne in ons kan wees, volmaak in ons kan wees. En hy ook in ons, en dat God ons mag seën. En dit is die gebed, wat die geskenk van die Heilige Gees gebring het. Die belofte van die voorspraak wat vir ons uitgestort is in Pinkster. So om al hierdie beloftes, hierdie goed wat Jesus van God vra vir ons, te vervul, te gee in die Heilige Gees. En dit is nou jou en my realiteit. En dit is waarvoor Paulus vra, Here, maak hulle geestesoë oop, verhelder dit, sodat hulle dit sal weet en dit sal kan sien. En nie net dat ons dit kan opmerk nie, maar dat dit word waaruit ons leef, dat dit ons krag word, dat die krag wat Jesus Christus uit die dood uit opgewek het, binne in ons werksaam is, binne in ons leefgemeente. Ons het dit gisteraand gesien met die geloofsbelijdenis van hierdie gebed van Paulus vanaf verse 20 tot 23, wat sê,
Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy en wat daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom, wat alles en almal vervul. Wat beteken, ons is nie alleen nie. Ons is nie oorgehaal nie, ons is nie oorwonne nie. Ons het die krag van God wat nou al binne in ons leef. En ons word geseën met hierdie onuitspreeklike rykdomme van God. Ons skatbare waarde word aan die kerk toegevoeg. En is daar krag in die gemeente? Ons vergeet dit soms. Ons vergeet soms dit waarvan ons deel is en wat ons roeping is. Dat Jesus 'n einde bring aan vyandigheid en aan verdeling. En dat hy ons allemaal saambind tot een liggaam, deur die Heilige Gees. En dat alles wat ons ooit sou nodig hê is reeds ons gegee, leef dit reeds binne in ons. Ons moet net gehoorsaam wees aan God. Ons moet net by hom gaan sit. Ons moet net luister. Alles waarna ons hinker en wat ons dink ons nodig het, gemeente, dit alles vind ons in God en in mekaar. En as ons nie doen nie, dan weet ons ons lewens word juis sinloos, kragteloos en moedeloos. Alles anders, blye gejaag na wind. Maar Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Amen. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. En hierdie redding kom nie uit onsself nie, maar dit kom van God af. Kom nie deur ons eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op hulle self te kan trots wees nie. Maar in God definitief en in mekaar definitief. So ek nooi jou graag uit, gemeente. Dominee Dries het dit nogals gesê met die hemelvaartsdienst, het hy gesê, toe COVID getref het en hulle ons begin onder grendeltyd sit, was daar 'n klomp plekke waar ons nie kon gaan nie, daar was 'n klomp goeders wat ons nie kon doen nie. Ek meen, troues is net een van die groot voorbeelde, daar gaan seker 'n generasie wees van mense wat 2 keer moes trou, 4 keer selfs moes trou, en hoeveel keer hulle datums moet uitgestel het. Nie net dit nie, die belydenisafleggings wat gebeur het, wat ons nie genoeg mense kon nooi nie, die dope, wat so min mense kon huisves, dat het maar 'n swaar saak was vir 2 ouers as hulle moes doop, en hulle kan nie die hele familie nooi nie, nee. Daar was 'n klomp mylpale in ons lewens, wat ons graag sou wou vier saam met mekaar, wat ons graag in die huis van die Here sou wou saamkom. Ek onthou, toe ons dienste net opgeneem was, het soveel mense gesê, ons het 'n behoefte vir daai koffie, daai kuiers, ons het 'n behoefte om nie na 'n skerm te kyk nie. En ons as predikers het 'n behoefte gehad om julle te sien, om nie net voor 'n kamera te staan nie. Daar was 'n groot verlies en 'n groot onderbreking aan nabyheid. Ons krag lê in saamwees, gemeente. Ons was gemaak om in verhouding te leef. Nou toe die regering grendeltyd ingesit het, toe was almal up in arms, ons wil kerk toe kom, ons kan nie kerk toe kom nie. Toe sê Dominee Dries, ek herinner julle gaaf daaraan, dat ons nie in 'n grendeltydperk is nie. Ons kan kerk toe kom, ons kan mekaar sien, ons kan mylpale vier en ons kan hartseer deel. So ek nooi jou uit, waar jy ook al jou tuiste vind, gaan kerk toe. Gaan wees deel van die geloofsfamilie, die gesin. Nie, moet nie kerk toe gaan, want dit is roukol, of ons tik dit af en sê, ek was elke Sondag in die kerk nie. Nee, jy gaan kerk toe, sodat jy die nabyheid van God kan ervaar,
deur jou medemens se hande, al is dit 'n handskud, al is dit 'n druk, al is dit 'n koppie koffie, om in persoon saam die Here kan loof en prys. Dit is die grootste geskenk wat ons het. Ons praat dieselfde taal, ons is in dieselfde gesin, ons het een gees. So ons nooi julle graag weer uit. Mag julle mooi Pinkster aand beleef en met dit wat ons ook met mekaar bespreek het, mag dit tot versterking van jou geloof en jou idees rondom kerk wees. Wees geseend gemeente en mag dit 'n mooi aand wees. Totsiens.